Hallo, welkom bij Farm Spice. Ons is bij die Cape Prestige veiling, maar die mannen van die boer het besluit vanochtend gaan eerst bietjie te kom dip. En toe gryp ek gou vir Christoffel vas, terwijl ons hier in die see bezig is en ons gaan gou bietjie gesels oor die veiling wat voor lê, bietjie oor die boerhandras en alles wat hierdie jaar afgespeel het. Maar ja, kom ons hoor wat Christoffel vir homself te sê het. Christoffel, goeiemôre, gaan dit? Goed met jou. Nee, heerlik, heerlik. Dankie dat ons so op die strand kan gesels, man. Dit is baie lekker. Ja, dis anders ter wragtig. Christoffel, hierdie jaar dwars deur die veilings in al die rasse, maar spesifiek in die boerang het ongelooflik goed gedoen. Jy as rasdirekteur kan seker werklik trots voel. Maar dit gaan ook oor as ons nou vandag na die Prestige veiling kyk wat daar vandag gebeur. Die diere wat op elke veiling is dis van 'n ander klas as die vorige jare. Ja, Jesus Kinders, nee, ja, dit is lekker om hier by die see te staan en dit te kan doen en ons het 'n ongelooflike jaar vir die boerang ras gehad en ons sluit ons laaste veiling nou af en dit is hoekom ons eintlik hier is, net om daai ekstra by te sit en ek dink dit is net ons het in hierdie jaar net 'n ander dimensie in beweeg met die ras en dit gaan oor kwaliteit en ons het dit reg gekry om dit te vat na 'n punt toe en ek hierdie boerang Prestige veiling wat nou môre gaan plaasvind, ons gaan vanmiddag die screening doen. Ek het nou al die diere deurgegaan bietjie vanoggend en gistermiddag en ek wil vir jou sê dit is iets uit die boonste rakke uit. So hier kom 'n ongelooflike aanbieding môre en ek wil regtig elke ou wat belangstel moet 'n draai kom maak of op Swipe ingaan en te gaan kyk. Christoffel, wat my uitgestaan het is mense kan nie kies nie. Mense kyk na die diere, daar is niks om tussen twee van die koeie te kies nie. Dit is regtig uitsonderlike diere, toplyne dwarsdeur. Is eenvormig en van die zebu ras is dit regtig iets wat uitstaan. Dit is nie, jy sien dit nie by alle zebu rasse waar dit waar so eenvormig is, maar alle diere is regtig eenvormig. Ja, ek gister het net so 'n videoetjie opgesit en vir ons gesê ek is bly ek is nie 'n kopermaar nie want ek dink dit gaan vrek moeilik wees om te kies want die een lyk soos die ander. En dis waar ons beweeg. Ons wil vir ons kopers die geleentheid skep om kwaliteit diere te koop en onder die beskerming van die vennootskap en dis waar ons wil gaan met daai kwaliteit diere. Ek dink ons is baie en daarby om daar, ons is daar, jy weet, maar om het so volhoubaar te hou, is 'n uitdaging, maar ons sal dit reg kry. Ons het nou so lekker gestrand te kuier en ons is seker al klaar meer as 20 of 30 mense by hierdie, wat reg is vir die veiling wat alreeds hier is, en dit is iets wat ons ondersteun mekaar regtig, hulle kom uit na die veiling toe, hulle kaartjies is bietjie duur, maar nog steeds afgevlieg. Is dit wat die ras ook vir jou spesiaal maak, is die mense se ondersteuning? Absoluut, ja, ek sê, gisteraand gesê, ek sit so en ek sê vir jou, waar kry jy hierdie wat ons hier het? Dit is die groot geheim. As jy samehorigheid in 'n ras het, dan gebeur hierdie wat ons het. En dit is my awesome. En dit is die teeler wat dit so lekker maak. En dit is my lekker om dit te doen. Hier, ons is 'n klomp ouens by mekaar. Nou hier by die strand. En dit maak het net uniek. Dit is wat die ding lekker maak. En dit maak stoepteling by die dag. Die stoepteler ook lekker as daar samehorigheid is. En die ouens vertrou mekaar om dan beeste te kan koop by mekaar en van die kwaliteit is daar. Ja. Christoffel, ek gaan later weer met jou praat as hierdie soos 'n bietjie na die screening. Ja. Maar ja, sterkte daarmee en dan praat ons later. Dankie Tinus, dankie man. Goed, al die pad hier van Deastrand af, mense, maak seker jy kom nie uit of as jy nie by kan wees nie, hulle is op Swift V, jy kan daar sou gaan registreer. Daar is alreeds omtrent 30 mense wat registreer het, so maak seker jy mis nie uit op hierdie veiling nie. Tot 'n volgende keer, totsiens.